Wie op aarde losse werk in die middel van een globale pandemie? Wie bedank wanneer jij een salaris, jij benefits, jij het alles in die middel van een globale pandemie? Ek doen. En dat is een vraag wat ik constant voor mezelf vraag. En het is een gevecht wat ik en mijn vrouw baie keer het met elkaar is. Want hoe kan ons sulke goeders doen? En wanneer die wereld hard praat en wanneer jij oortuig is, God sê vir jou iets, dan word die wereldse stemme soveel harder. En dan het jy nodig om jezelf een beetje te onttrekken en net in die stilte te komen. Nou, God praat altijd met de mens oorals, maar is in die stilte wanneer je niet andere stemme hoor wat je duidelijk kan ontleed en kan identificeren wie God rechtig is. En een jaar terug, precies amper vandaag een jaar terug, het ek weggestap uit de bediening uit wat ek grootste deel van mijn bediening probeer inkom het by. Want die Heer het vir my gesê, Reinhard, ek het nodig dat jy my vertrou, ek het iets groters vir jou in stoor. Gaan en bemoedig mense wat nooit kerk toe gaan nie. Gaan en bring lewe en hoop by mense wat nooit hulle voet in die kerk sal sit nie, want die kerk het hulle seer gemaak, of iets het gebeur. En God se liefde wil uitreik na hulle toe. En ek doen dit. En dis vir my amper soos Petrus, toe hy in 'n storm staan in sy lewe, hy sit op 'n boot, en hy sien dat Jesus aanstap na hom toe, is het moeilik om te kyk na jou wêreld en te sê, Here, ek moet nou hierdie storm ignoreer, want hy is hier, maar hy sê vir my, kom. En Petrus vat uit 'n stap van gehoorsaamheid, stap hy op die water en hy doen iets wat geen mens nog gedoen het, sedert in daai tyd nie. Nou, ek wens ek kan op water loop, dit sou cool gewees, maar ek kan nie. Maar ek weet een ding van om God te vertrou, ten spyte van wat my omstandighede sit. En so in Februarie hierdie maand, net na die Januarie, toe sê my vrou vir my op die 27ste, Reinhard, ons moet rekening betaal, wanneer gaan jy betaal? En ek sê, van Bok, ek kan nie, al sê geld in die rekening, die kerk het nog geen geld ingebring. En die volgende ochtend, terwyl ek die Here net stil is voor die Here om een woord te kry om met mense te deel, betaal iemand nie net die bedrag geld wat ek nodig het, maar meer in is wat ek nodig gehad. En ek is op daar in 'n oomblik en ek sê, Here, maar wat het ek gedoen om dit te verdien? En die antwoord is niks, maar ek is gehoorsaam. En miskien is dit vir jou moeilik om te verstaan dat, hoe vertrouw jy iemand ten spyte van logika, ten spyte van wat sin maak? Ek kan nie vir jou sê nie. Maar kan een ding vir jou sê, dat die Bybel sê dat die wat op die Here vertrouw sal nuwe krag hê. En God nooit die regverdige beskaamd sal laat staan, en dat God sal deurkom wanneer dit nie lyk asof dit moontlik is nie. Selfs hierdie voel weer waarvan ek praat. Maar hy weet God sorg vir hom. Hy weet dat ten spyte van of het reën is nie of wat, God sorg. En net so kyk God na jou en hy sê, ek sal vir jou sorg, ek sal vir jou deurkom. Ek het nodig dat jy dalk net jou voet op die water sal sit. Al lyk het scary, vertrou my. So miskien is dit vir jou moeilik. Trust my, ek weet. Maar kan ek saam met jou bid? Net in hierdie oomblik, dalk net die krag het om te werk aan haar huwelik. Te werk aan haar werk van jou. Om dalk te vertrou dat die Here hierdie siekte wat jy het, sal gesond maak. Die gedink het is tyd om dit op te gee. Vader, dank je dat ik weet dat in spite van omstandighede, in spite van die lewe, in spite van dit waar ons gaan, niks van die goed is. Verander u opinie oor ons nie. En Here, dat u dit moontlik maak voor ons om die onmoontlike dinge te sien gebeur, wanneer ons ons oor rig op u en vertrou dat u vir ons gaan deurkom. Here, dit is nie 'n blindelingse geloof wat sonder kennis gemaak word nie. Dit is 'n geloof wat ons sê dat u woord is meer waar as die leens van die storms wat in ons wêreld is. So dankie Here, dat ons vandag krag kan kry, moed kan hê om soos Petrus op die water te loop en te sien dat ons loop weg van ons storm af wanneer ons inloop in die teenwoordigheid in Jesus naam. Amen.